Goeiemôre vriende, baie welkom by vandag se online erediens. Dit is 'n groot voorreg om op jou skerm vandag te kan wees. Ek sit hier in die gebedskamer by Lux Mundi op die terrein waar ek en Henry die voorreg het om vandag op te neem en om saam met julle so ietsie van die woord van die Here te leer uit 'n storie van Paulus wat op reis was. 'N Storie wat vir ons goed bekend is, maar vir ons ook 'n bietjie nuwe wysheid vandag kan bring. En my gebed is dat die Here jou vandag sal aanraak daar waar jy is in die wêreld. Ek weet hy is daar by jou soos wat hy ook hier by my is. En hy kom groet jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Ek begin met 'n storie vandag. Daar's twee vriende wat eendag saam in die kar ry terug na hulle tuisdorp toe. En soos wat hulle oor die laaste koppie ry op pas na hulle dorp toe, kom hulle so oor die pas gery en hulle sien die dorp so voor hulle uitgestrek daarvoor. Tipies die kerktoring wat so in die middel van die dorp so uitsteek, soos wat dit maar by baie plekke in Suid-Afrika nog die geval is. As jy so na die dorp toe aangery kom, dan sien jy sommer die kerktoring daarvoor uitstrek bo al die ander geboue en bome in die dorp. Soos wat die twee vriende ry en hulle na hierdie dorpie toe ry, sê die een vriend vir die ander: "Kyk hoe baie mense is daar in die dorp wat gelowig is, wat tyd spandeer saam met die Here en wat na die kerk toe gaan. Het hulle nie iets beter om te doen nie? Dink net as hulle al daardie tyd en passie en aandag spandeer het aan hulle besigheid of aan hulle werk, hoeveel te meer sou die dorp nie floreer het nie? Hoeveel te meer sou die mense nie groter gegaan het in die lewe nie? Kyk hoe baie tyd mors hierdie mense aan hulle geloof." Sy vriend sê vir hom: "Dit lyk vir my of jy 'n passie het hieroor en miskien moet jy 'n boek skryf waarin jy hierdie dorp getuig dat God nie bestaan nie." Sy vriend besluit toe om hierdie uitdaging aan te neem en hy begin toe sommer dadelik die volgende dag te werk aan 'n boek om die mense van hierdie dorp te oortuig dat God nie bestaan nie. Stukkie vir stukkie het hy navorsing gedoen en al die nodige inligting en bewyse bymekaar gekry. 'N Paar maande het verbygegaan en soos wat hy werk aan die boek en al hoe meer besig is om met God en met Jesus te werk, het die boodskap van Jesus se liefde en genade vir hom al hoe duideliker begin deurkom in sy navorsing. Om te getuig van God se bestaan, om hierdie God wat nie bestaan nie vir die mense te probeer verduidelik, in hierdie proses het hy gelowig geword. In hierdie proses het hy begin besef, maar God bestaan werklik en dat God is teenwoordig hier in hierdie dorp en op aarde. Dit mag dalk 'n liedjie wees wat ons altyd saam met die kinders sing en wat vir ons getuig daarvan dat die Here partykeer mense sommer net spontaan omdop in hulle geloof op aarde. Paulus het net so 'n ervaring gehad en gaan ons vandag so 'n bietjie tyd spandeer ook met sy ervaring waar die Here hom heeltemal omgedop het. Ons teks wat ons vandag gaan lees is in Handelinge 9 vanaf vers 1 tot by vers 19. 'N Storie wat ons goed ken, maar wat vandag vir ons weer nuwe wysheid kan kom leer. Twee sondae gelede het Johan gepreek van Stefanus wat gestenig is nadat hulle hom aangekla het dat hy teen die wet en die tempel preek. Stefanus gaan dan en lewer 'n allemuntige preek waar hy sommer dwars deur die Ou Testament stap. Dit maak uit die aard van die saak die Jode baie kwaad en moet hulle vals getuies gebruik om hom te oordeel. Hulle sleep hom uit die stad uit en hulle stenig hom. Dan lees ons dat by daardie geleentheid waar hulle vir Stefanus gestenig het vir sy geloof, was daar 'n man wat daar by hulle gestaan het, 'n jong man met die naam Saulus. En daar staan dan geskryf: "Ook Saulus het die moord goedgekeur." Dit wys vir ons hoe sterk het Saulus gevoel oor die gelowiges en die evangelie van Jesus Christus, dat hy as jong man staan en kyk hoe iemand gestenig word, hierdie geweldige wrede dood, en hy keer dit goed. Voor ons hierdie teks lees, een wanpersepsie van hierdie teks, hierdie gebeurtenis daar met Saulus op pad na Damaskus toe, is dat baie mense dink dat Saulus se naam hier verander word na Paulus toe. Terwyl dit nie die waarheid is nie, nêrens hier lees ons dat sy naam verander word nie. En word hy nog as Saul of Saulus 11 keer na sy bekering hier by Damaskus aangespreek. Dis eers later, wanneer Saulus weg van Jerusalem af beweeg, dat hy as Paulus bekend staan.
Die realiteit is dat Saulus 'n Hebreëse oorsprong het en Paulus 'n Griekse herkomst. Dus is Saulus en Paulus dieselfde naam, verskillend uitgespreek in die twee algemene tale van daardie tyd. Ek lees vir ons vanoggend se teks uit Handelinge 9 vanaf vers 1. Intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het na die hoofpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoge in Damaskus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, man sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" "Wie is u, Here?" vra hy toe. "Ek is Jesus," antwoord hy. "Dit is vir my wat jy vervolg. Maar staan op en gaan na die stad toe. Daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen." Die mense wat saam met hom op pad was, het sprakeloos gestaan. Hulle het die stem gehoor, maar niemand gesien nie. Toe Saulus van die grond af opstaan en sy oë oopmaak, kon hy nie sien nie. Hulle het sy hand gevat en hom na Damaskus toegelei. 3 dae lang kon hy nie sien nie en het hy niks geëet of gedrink nie. In Damaskus was daar 'n sekere volgeling van Jesus met die naam Ananias. Die Here het hom in 'n gesig geroep. "Ananias, hier is ek, Here," het hy geantwoord. En die Here sê vir hom: "Gaan dadelik na Reguitstraat toe en vra by Judas se huis na 'n man van Tarsus met die naam Saulus. Hy is besig om te bid en hy het in 'n gesig 'n man met die naam Ananias sien inkom wat hom die hande oplê sodat hy weer kan sien." Maar Ananias sê: "Here, ek het by baie mense van hierdie man gehoor en van al die kwaad wat hy die mense wat in hom glo in Jerusalem aangedoen het. En nou is hy hier met volmag van die priesterhoofde om almal gevange te neem wat u naam aanroep." Toe sê die Here vir hom: "Gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidenasies en hulle konings en ook onder Israel. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly." Ananias het toe gegaan en in daardie huis gekom. Hy het Saulus die hande opgelê en gesê: "Saul, broer, die Here Jesus wat aan jou verskyn het toe jy op pad hierheen was, het my na jou toe gestuur sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word." Onmiddellik het daar iets so skille van Saulus se oë afgeval en kon hy weer sien. Toe het hy opgestaan en hy is gedoop en hy het geëet en sy kragte herwin. Saulus het 'n paar dae daar by die gelowiges in Damaskus gebly. In hierdie teks lees ons van 'n persoon wie se lewe so radikaal deur God verander is dat hy in een moment nooit weer dieselfde was nie. Die persoon wat sekerlik die grootste passie gehad het om teen Jesus op te tree, se passie word gedraai om vir Jesus op te tree. En watter merkwaardige impak het dit nie gehad op die opkoms van die Christelike geloof nie. Die hoeveelheid kerke wat gestig is, die hoeveelheid mense wat die evangelie gehoor het vanuit Paulus se bediening. Ek dink hierdie teks is vir ons 'n bewys dat dit vir geen mens te laat is in die lewe om te draai na God nie. Dat dit nie saak maak hoe ver iemand afgedwaal het van God se weg nie. Die Here het die vermoë om enige persoon weer terug te bring. En dit wys ook vir ons dat God ongewone mense gebruik om sy werk op aarde te verrig. As God iemand soos Saulus, die groot vervolger van die kerk, kon gebruik om hierdie massiewe impak te maak op so baie mense se lewens, hoeveel te meer kan die Here elkeen van ons ook gebruik om 'n verskil te maak waar ons heen op reis is in die lewe. Miskien sal ons nie deur 'n dramatiese bekering gaan soos wat Paulus gegaan het nie, maar dit maak ons geloof, ons opdrag, ons taak nie minder as die wat Paulus se opdrag en taak op aarde was nie. Saulus is iemand wat alles gegee het vir die Here. Daarmee saam het hy geweet dat hy dit nie noodwendig altyd goed en reg doen nie. Op 'n stadium sê Paulus self dat hy besef dat hy nie 'n goeie prediker is nie. Paulus was by tye skaam oor sy verlede en die manier waarop hy die kinders van die Here vervolg het. Op 'n stadium sê Paulus dat want die dinge wat hy moet doen, wanneer hy hom kry, doen hy dit nie. En die dinge wat hy nie moet doen nie, wanneer hy hom kry, dan doen hy dit. Paulus was nie die perfekte evangelis nie, maar hy was bereid
en het homself beskikbaar gestel vir God om te gebruik. En dit is wat elkeen van ons ook moet doen. Is om net op te daag daar waar die Here ons wil gebruik. Ons is baie keer bang, ons doen dit nie reg nie, of ons is nie bekwaam of geleerd genoeg nie, terwyl Jesus juist ons met ons foute en ons tekortkominge wil gebruik, net soos wat hy Paulus gebruik het. Ek dink Paulus se bekering op pad na Damaskus, hierdie radikale ingrype van die Here, is vir ons 'n voorbeeld hoe God ons as gewone mense kan draai op enige stadium in ons lewens om regheid na hom toe te loop. As die een persoon wat oor die land heen 'n reputasie gehad het van vervolging, kan verander om deur die eeue heen 'n reputasie te hê van verkondiging, hoeveel te meer kan elkeen van ons nie ook die woord van die Here gaan uitdra nie. En dit is wat Paulus' story vir my ook so merkwaardig maak. Hy het in die verlede glad nie in Jesus' story belang gestel nie. Hy het die Ou Testament goed geken, maar Jesus' story was glad nie sy story gewees nie. En net nadat hy bekeer is, net nadat die skille van sy oë afgeval het, begin hy om te vertel. Ons lees dat hy dadelik daar in die sinagoge begin vertel het van Jesus. Hy deel met mense Jesus se verhaal en storie sonder jarelange opleiding of eerstehandse kennis van Jesus. Deel hy Jesus se storie en dit is genoeg om mense na Jesus te lei. En net so is dit ook net ons taak om mense se storie, Jesus se storie vir mense te gaan vertel. Ek besef hierin dat ons as mense nooit ondergekwalifiseerd kan wees om Jesus se storie met ander te deel nie. As jy 'n kind van die Here is, sal die Heilige Gees deur jou die storie van Jesus so vertel dat ander vir God daarin kan ontmoet. Mag jy ook so radikaal soos Paulus in jou lewe net weer draai na die Here toe en reguit na die Here toe loop. En mag jy jouself ook dan beskikbaar stel om die storie van Jesus net te vertel, net uit te leef waar ook al jy in hierdie lewe gaan. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie vir die groot voorreg dat ons vandag uit die woord uit kan lees en opnuut net kan hoor. Here, dat U gewone mense soos elkeen van ons gebruik om U ongewone werk hier op aarde te doen. Here, U kon iemand soos Paulus, wat 'n groot vervolger van die kerk was, sy lewe omdop, sodat hy 'n groot, groot verkondiger van die evangelie op aarde kon word. En tot vandag toe, 2000 jaar later, lees ons steeds van die goeie werk wat hy op aarde gedoen het. Here, ons gebed is dat U ons ook so sal draai, om agter U aan te loop, en dat U ons sal gebruik met al ons tekortkominge en foute, en ons gawes en ons talente, om net soos wat ons is, op te daag, en die evangelie, die story van Jesus Christus te vertel en uit te leef hier op aarde. Dankie Here dat U ons nooit los nie. Maak nie saak hoe ver mense dalk kan afdwaal nie, Here, dat U nooit 'n mens sal los nie, maar ons altyd terugroep om agter U aan te loop. Here, bewaar ons in die almagtige hande, lei ons in die waarheid, vergewe ons Here wanneer ons nie doen wat U van ons vra nie. En lei ons Here om fyn te luister na U stem, sodat ons elke dag kan doen wat U vir ons vra. Ons bid dit in U heilige naam alleen. Amen. Vriende, daar is so een of twee aankondigings wat ek graag vandag met julle wil deel. Eerstens kry ons geleentheid om die Here ook te dien met ons dankoffers. Baie dankie vir elkeen van julle wat dit ook getrou doen. En ons gebed is deurentyd dat die Here elke sent wat na ons gemeente se kant toe kom, dat ons dit so sal gebruik dat dit tot eer en verheerliking van sy koninkryk en van sy evangelie sal wees. Dan is daar in hierdie skoolvakansie, is daar deurentyd eredienste by Luxmoenie gemeente, 9:00 in die môre, as ook hierdie aanlyn erediens. Ons is aan diens, julle is meer as welkom om ook daarby in te skakel. Dan is ons baie opgewonde vir die veldtog wat voorlê. Dit begin die 14de Augustus en dit strek oor so 7 weke. En dit is 'n groot geleentheid in ons gemeente waar ons groot fokus plaas hierdie jaar op 'n spesifieke tema, en is ons opgewonde om ook saam met julle op reis te gaan vir hierdie 7 weke met ons veldtog hierdie jaar. Julle sien daar dat daar 'n nuwe vertaling is, so vertaal deur Stefan Joubert en Jan van der Walt,
en jylle kan hierdie vertaling by ons gemeente self aanskaf. Jylle is meer as welkom om ook die kerkkantoor daarvoor te kontak. Daar is 'n geleentheid die 28ste Julie wat die senior bediening aanbied hier in die gemeentesentrum by Luxmundi wat handel oor dementie. Dit beloof om ook 'n sinvolle geleentheid te wees. Elkeen is ook meer as welkom om dit by te woon. Saterdag 30 Julie, 4:00 die middag is Lapafees, 'n lekker saamkuier familie geleentheid van ons gemeente. So lank kon ons niks van hierdie geleenthede gehou het nie, wat die inperkings ons beperk het, maar nou dat daardie dinge verby is, kan ons weer ook voluit daarmee gaan en nooi ons julle. Maak die datum so lank vas, dat julle ook daardie saterdagmiddag lekker saam met ons kan kom kuier. Totdat die veldtog begin, reis ons so 'n bietjie deur Handelinge, soos wat ons ook vandag uit Handelinge 9 uitgelees het, gaan ons verder reis deur Handelinge en ons doen dit tot en met die 7de Augustus en ons vra vir julle om saam met ons deur hierdie unieke en besondere boek in die Nuwe Testament ook te reis. Dan, Faros het belastingsertifikate uitgereik, as jy 'n bydraer is van Faros en jy het nog joune nodig, is jy welkom om hulle kantoor vir Marleen daar ook te kontak. En dan sê ons baie dankie vir elkeen wat deelgeneem het aan die winterprojek en wat skenkings daar gemaak het. Die projek is besig om af te sluit. As jy nog 'n laaste skenking daarby wil maak, dan is jy meer as welkom om dit ook nog vir ons te bring. My gebed is dat jy in hierdie week 'n besondere ontmoeting met ons Hemelse Vader sal hê. Dat die Here jou sal gebruik, net soos wat jy is, om 'n groot verskil in sy wêreld te gaan leef. Mag die Here jou seën en beskerm, mag hy jou lei en jou leer in die waarheid, en mag jy elke dag weet dat die Here stap saam met jou in hierdie lewe. Amen.